Ons is by mekaar in die naam van die almagtige Heer wat hemel en aarde gemaak het. Die woord sê nie aan ons die Here, nie aan ons nie. Aan U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid tot in ewigheid. Genade, vrede en liefde vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heer en van die Heilige Gees. Amen. Die gemeente sing Psalm 198 in die liedboek, strofe 1, 2 en 3, dis ou gesang 11, strofe 1, 5 en 7. God is my lied, sy almag ken geen perke, Heer is sy naam, volmaak sy skepingswerke, die groot heelal te sy gebied. Gesang 198, strofe 1, 2 en 3, ou gesang 11, strofe 1, 5 en 7. Die wet herken het, dat ons skuld bely
Die sing van Psalm 232 in die liedboek, strofe 1 en 2, dus ook Psalm 57, strofe 1 en 4. Thank you.
Ons lees Psalm 132. Die hele gedeelte, 'n pelgrimslied. Dink tog aan Dawid, Here, aan alles wat hy deurgemaak het, aan die eed wat hy teenoor die Here afgelê het. Sy gelofte aan die almagtige God van Jakob. Ek sal nie in 'n slaapkamer ingaan nie. Nie op die bed wat vir my reggemaak is gaan lê nie. Ek sal my geen slaap geniet en sal nie eens insluimer nie, totdat ek 'n plek vir die Here gereed gemaak het. 'N woning vir die almagtige God van Jakob. Ons het van die verbondsark gehoor in Efrata. Ons het dit gevind in die jaarsveld. Kom ons gaan na sy woning binne. Kom ons buig daar in aanbidding voor hom. Kom na u rusplek toe, Here. U en die ark die teken van u mag. Gee aan u priesters die oorwinning, laat u troue dienaars juig. Terwille van u dienaar Dawid moet tog nie u gesalfde verstoot. Die Here het 'n eed teenoor Dawid afgelê en dit staan vas. Hy sal daarvan nie afwyk nie. Ek sal een van jou seuns in jou plek laat koning word, as jou nakomelinge hulle aan my verbond hou en aan die verordeninge wat ek hulle leer, sal ook hulle seuns vir altyd op jou troon heers. Ja, die Here het Sion gekies en dit vir hom as woning begee. Dit is my rusplek vir altyd. Hier wil ek woon, dit is my begeerte. Ek sal Sion ryklik seën met wat hy nodig het. Aan sy armes voedsel in oorvloed skenk. Ek sal aan sy priesters die oorwinning gee en my troue dienaars sal juig. Daar sal ek die heerskappy vir Dawid vestig, vir my gesalfde 'n nageslag op die troon verseker. Sy vyande sal ek magteloos laat toekyk, maar sy kroon sal bly skinner. Tot sover lees ons uit die heilige woord van die Here. Was vir daardie blomme verwelk, maar die woord van die Here staan tot in ewigheid om ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader, ons is aardse mense van die wet. Ons is mense wat kwaad word en onbesonne optree. Ons is mense wat verkeerd verstaan en dan verkeerde afleidings maak. Ons is mense wat met emosie reageer en dan sê en doen waaroor ons later spyt is. Dit is die realiteit van ons lewe, Here. En net so, soos wat daar 'n sondige kant in ons hart is, is daar ook 'n geloofskant. Dis daardie gedeelte wat vir U lief is omdat U ons aangeraak het. Dis daardie gedeelte van ons hart wat so mooi kan onderskei tussen goed en kwaad. Daardie gedeelte van ons harte wat ons druk om telkens weer die koers na U te kies. En dit is waar ons leef, Heer. Tussen menslike begeerte en die opregte geloof wat van U afkom. Juist daarom is ons hier met mekaar. Want dit wat ons nie kan doen nie, dit kan U regmaak. Daar waar ons tekort skiet, kan U gesond maak. Daar waar ons fout maak, kan U vergewe en herstel. Ons kom by mekaar want ons is afhanklik, Heer. Ons kom by mekaar want slegs vir U is daar vir ons hoop en troos. Daarom vra ons dat die woord vir ons mag oopgaan. Ons pleit vir die teenwoordigheid en die werking. Ons bid dit in nederigheid in Christus naam. Amen. Psalm 132.
Psalm 257 in die liedboek. Dit is ou gesang 307. O Heer, maak ook my hart se poort, maak my ontvanklik vir u woord. Wat my u raad en wil verklaar, laat my die woord altyd bewaar. Gesang 257 in die liedboek, ou gesang 307. Ons sing al drie die strofes. Maar die Here het bepaal dat hierdie psalm so sal lyk. En hy so in die Bybel opgeskryf, so ons werk met hom soos wat hy daar staan. En ons skaaf en skuur hom nie soos wat hy vir ons doen, so dink wat ons hom beter wil hê. Hoe werk die bedevaart? Ons moet onthou dat Israel in die tyd toe hulle geleef het, elke week by inkoms gehad het. Die ou wet van Israel sê dit pertinent, hy sê julle moet elke week een gewyde bijeenkoms hê. En dit is waar, tenminste vir een deel, die synagoges vandaan gekom het. Elke klein dorp het een plekje gehad, waar Israel nou by mekaar kom, en waar hulle dan nou hulle godsdienst beoefen het. Maar die tempel was vir hulle letterlik die woonplek van God. Ons verstaan, die Here is in die hemel, en wanneer ons bid, kan praat ons direct met hom. Ons het dus nie nodig om op een spesifieke plek te wees om te aanbid nie, maar in Israel was het op die stadium anders. Dit was vir hulle regtig kostbaar en speciaal, want hulle het geglo, die tempel is direct en fysies die woonplek van God. Toe een keer per jaar het elke gesin die plig gehad om tempel toe te gaan. Nou ons kan iets daarvan, so klein bietjie daarvan kan ons verstaan, as ons op 'n sonoggend gereed maak om kerk toe te gaan. Want dit is anders om jou kerkklere aan te trek en in jou kar te klim en kerk toe te ry, as wanneer dit is om jou werkklere aan te trek en werk toe te ry. Dit is net anders. Dit is veronderstel om 'n baie diep kalmte en 'n rustigheid te wees. In die meeste gesinne is dit ook so. Ons sien daar na uit, ons maak gereed, ons gaan nou ons Here ontmoet. So daar is al reeds, as 'n mens daar die sonoggend opstaan,
gewyde atmosfeer. Dit is, daar's iets met heiligheid te doen. En as ons dit kan verstaan, van 'n gesin wat gereed maak om kerk toe te gaan op 'n Sondag, dan moet ons nou dink, hoe kosbaar moet dit wees as 'n mens een keer in 'n jaar dit kan beleef wat u en ek elke Sondag beleef. En dan het die mense, ons moet onthou, daar was nie telefone nie, daar was nie karre nie. Jy het met die voet gestap, of jy het miskien geld gehad vir 'n donkie. Die verste plek van Israel na Jerusalem toe was so 160 km. So as mens gewikkel het, dan het die mens so 3 dae gestap, en as jy dan nou normaal gevat het, het eerder so 5 dae, tot ek hier selfs 'n week gevat, afhangende van wat die mense daar by mekaar is. Ons is gewoond, ons klim in ons kar, ons ry gou Vryburg toe, oor 'n halfuur is jy daar. As 'n mens met jou voet moet stap, het jy tyd. As jy met 'n donkie moet ry, het jy tyd. Die tyd gaan stadig verby. En dit het die mense kans gegee om te dink. Dit is waar hierdie bedevaart psalms inpas. Terwyl ons rustig en op ons tyd en 'n hele dag lank net ry of net beweeg om by ons bestemming uit te kom, het die mense tyd gehad om mooi te na te dink. Wat gaan ons daar doen? Hoekom gaan ons nou so toe? Wat beteken dit vir ons? Al daardie dinge. En dan het hulle hierdie psalms gesing as deel van hulle voorbereiding. Dis hoe dit gewerk het as die mense in daardie tyd op 'n bedevaart was. Dan moet die mense dan nog so 'n bietjie verder ook verstaan. Want hulle het baie goed verstaan, hulle is letterlik en fisies die volk van God. Hulle wat Israel is. So hulle kon nou, terwyl hulle na die tempel toe gaan, kon hulle vir mekaar sê, hulle sê, maar ons is letterlik die volk van die Here, en ons gaan nou om ons Here te ontmoet, om ons God te gaan ontmoet. As mens dit nou in gedagte hou, ons luister dan nou weer na die verse, en mens maak dit dan nou van toepassing. Dink toch aan Dawid, Here, aan alles wat hy deurgemaak het, aan die eed wat hy teenoor die Here afgelê het, sy gelofte aan die magtige God van Jakob. Ek sal nie in my slaapkamer ingaan nie, en nie op die bed wat vir my reggemaak is gaan lê nie. Ek sal my geen slaap geniet, en sal nie insluimer nie, totdat ek 'n plek vir die Here gereed gemaak het, 'n woning vir die magtige God van Jakob. Ons ken ook dit Dawid se verhaal. Hy wil so graag, hy het gesê, hy het 'n paar huisvader, hy bly, en die Here moet daar in 'n tent wees, hy sal 'n tempel bou, en sê die Here, nie, hy mag nie, daar's te veel bloed aan sy hande, maar hy mag die voorraad by mekaar maak, sy seun sal die tempel bou. Wat ons hier moet raak sien, wat ons moet onthou, terwyl die mense nou op pad is, daar na die tempel toe, dan onthou hulle hoe ernstig hierdie saak vir koning Dawid was. Hoe belangrik was dit vir hom. En dan is dit outomaties. Soos wat dit vir ons is, as ons praat oor die groot trek, of soos wanneer ons praat oor wat in 1994 gebeur het, is nie net goed wat daar verder gebeur het om weg is. Dis goed wat ons raak, dit vat tot in die diepste van ons siel. Van die Israeliet, hy is op pad na die tempel toe, en nou dink hy terug, en besef hy maar, so ernstig as wat dit daar die tyd vir koning Dawid was, eintlik moet dit vir my ook nou so ernstig wees. Dit is wat ons moet verstaan van hierdie gedeelte, die eerste deel. Dit wat vir Dawid so ernstig was, dat hy gesê het, hy gaan nie slaap of rus voordat daar die tempel klaar is. Iets daarvan moet in die mense gemoed leef, wanneer die Israeliet dan daar na die tempel toe beweeg. Vat ons die volgende vers, wat nou praat oor die verbondsark.
Ons het van die verbondsark gehoor in Efrataal, ons het gevind in die jaarsveld. Kom ons gaan sy woning binne, kom ons buig daar in aanbidding voor hom. Kom na u rusplek toe, Here. U en die ark, die teken van u mag. Van die Israeliete na die tempel toe. En nou dink hulle terug, waar kom dit vandaan, wat beteken dit? Die verbondsark was 'n goue kus omtrent 1,5 meter lank, so 3/4 meter hoog en 1/2 meter breed. Heeltemal met goud oorgetrek en die boonste deksel het twee engele gehad, twee gerubs wat so na mekaar toe gekyk het. En dan het die priester, as hy een keer 'n jaar daarin gegaan het, het hy weer op daar neergesit. Hy het die bloed daar gespat en dan het hy die wierook daar gesit en as die wierook dan wolk maak, dan die Here uit daardie wolk uit met hom gepraat. Dis hoe dit in daardie tyd gewerk het. As die Israeliete dis hier sê, ons het van die verbondsark gehoor, dan verwys hulle terug na die eerste kere toe dit nou regtig vir hulle en daardie omstandighede begin belangrik raak het. Terwyl hulle daar gebly het, het hulle begin besef, maar dit is hoe hierdie dinge moet loop. Dit is hoe God met hulle gaan werk, dis hoe hy met hulle gaan praat, en hulle gaan hulle ook om daardie ontmoeting te beleef. Dit is ons daardie gedeeltes moet verstaan. En nou weer ek hier, soos by die eerste gedeelte, onderliggend, het ons gehoor van die erns van die saak, en by hierdie tweede gedeelte moet ons onderliggend hoor van die geloofsvreugde wat daar van die mense is. Het is nie maar net sommer, ons gaan naar Jerusalem toe en dan gaan ons bietjie met die familie en die vriende kuier. Het is nie hoe dit moet wees nie. Ons gaan nou daar na die tempel toe waar God in sy tempel is, waar hy met Israel praat as hulle een keer een jaar daar by mekaar toe. Dit is een groot saak. Dit is een enorm groot saak waarmee hulle dan daar bezig is. So hulle kan uitsien daarna en met een baie diep geloofsvreugde kan hulle dan die Here gaan ontmoet. Vers 11 en 12. Die Here het een eed afgelê teenoor Dawid, dit staan vas, hy sal daarvan nie afwyk nie. Ek sal een van jou eie seuns in jou plek laat koning word. As jou nakomelinge hulle aan my verbond hou en aan die verordeninge wat ek hulle leer, sal ook hulle seuns vir altyd op jou troon heers. Kan ons onsself vra, maar hoe werk dit dan nou dat hulle vir koning Dawid en die tempel sommer net met mekaar verbind en hy het hom gebou? Maar watter teologiese betekenis het dit? Gaan eintlik baie eenvoudig daaroor. Het gaan oor die belofte wat die Here aan koning Dawid gemaak het. Een van jou seuns sal vir altyd regeer. Dit is nogal belangrik. Dit is belangrik want as daar staan dat een van jou seuns gaan regeer, dan beteken dit Israel sal bestaan. Julle as volk gaan nie tot niet gaan nie. Julle gaan nie weggaan nie. Een van julle sal, of dit sal wees dat julle as volk onder een koning vir ewig kan leef. So nou hoef jy bekommerd te wees nie. As ons nou maar net dink hoeveel volke basies opgehou bestaan in die laaste 100 of 200 jaar. Net hier in Suid-Afrika is daar 'n paar volke wat weg is. Waar die Oekraïne vandag is, is daar 6 volke dood weg in die tyd van die Eerste Wêreldoorlog. Geen hand kry meer dan. Dit is die realiteit van die wêreld. Een volk kan verdwyn. Nou kry hulle hierdie belofte. Die belofte wat God aan koning Dawid gemaak het, hele volk, sal ewig bestaan. Dis hoekom dit belangrik is. Dis hoekom hy daar gesê het, want nou kan die mense weet, dat hulle daaroor nie bekommerd hoef te wees nie. En dan kan die mense die laaste gedeelte saamvat, vers 13 en vers 17, Die Here het Sion gekies en dit vir hom as woning begeer, dit is my rusplek vir altyd.
Hier wil ek woon, dit is my begeerte. Daar sal ek vir my gesalfde en nageslag op die troon verseker. Sy vyande sal ek magteloos laat toekyk, maar sy kroon sal bly skitter. Vir die Israeliete van daardie tyd was het aanvanklik net die belofte net die begin. Hulle het geweet daar sal 'n redder kom. Hulle Messias sal gebore word en ek weet dit het verwys na Christus. Maar hierdie hemelse koning wat sal kom, wat alles sal vestig, wat alles reg sal maak, dit is waarna hulle uitgesien het. Dit is wat hulle geweet het en wat hulle besef het, maar daar in Jerusalem, by daardie tempel, gaan alles gebeur wat God bepaal het, wat moet gebeur om die hele verhouding tussen God en mens reg te maak. As mens nou vir 'n oomblik weer net stil staan by die tempel. Die tempel was omtrent so groot geweest soos wat die kerksaal hier agter is, so rofweg. En dan was hy so amper 1/3 van agteraf afgeskort met daardie groot swaar gordyn. Toe die mense verskil van mekaar oor hoe groot die gordyn presies was. Party ons sê 20 by 30 meter wat hy groot was. En hy was omtrent 10 cm dik geweest. 'N verskriklike groot swaar sterk gordyn, is amper klankdig. So ernstig was dit. So die mense het baie mooi verstaan, jy gaan daar nie in nie, jy kan daar nie in nie, jy mag nie daar agter nie, dit is die heilige gedeelte van God. En die oomblik toe Christus gesterf het aan die kruis, het daar die dik, swaar gordyn van bo tot onder deur geskeur. En dit kan nie van ouderdom wees nie, want hy is 1 keer 'n jaar vervang gewees. Dit op elke jaar vervang, was ten minste die opdrag. Ons dink nou vir 'n oomblik. Die Israeliete is daar in die tempel besig en hulle weet dat hierdie tempel gaan vir hulle is vir hulle die teken van God se teenwoordigheid, dis waar hulle vergifnis kry al daardie sake. En terwyl hulle dan gereed maak, maar ons gaan net nou die lang slag wat vir ons 'n teken is van God se teenwoordigheid. Dan skeer skielik hier uit die blote uit, skeer hierdie gordyn middeldeur. Die kusyne kraak. Die deure gaan oop. Wat beteken dit vir hulle? Dit wat hulle nou mee besig is, is nou skielik tot niks, is nou weg. Dit tel nou nie meer. Hoekom? Want hierdie belofte van die ewige koninkryk het daar waar geword. Dis wat daardie dag daar plaasgevind het. Toe Christus sterf, het alles waarvoor die tempel staan, verval. En deel ek, ons allemaal saam, al die gelowiges saam, is eintlik maar die nuwe tempel hier op die aarde, ons is die liggaam van Christus. Ons het nou volgende week nagmaal, so dis nou week vir voorbereiding. Nou is die vraag, watter ingesteldheid moet ons volgende week hê as ons hier kom aansit? En dan vat ons Psalm 132, sy eerste gedeelte, die erns. Dis nie 'n ligtelike saak om aan die nagmaalstafel te kom sit. Ons moet gaan dink die weer. Eintlik moet die mens altyd daaraan dink, ons maak net nog meer dag. Ons is verloste sondaars. So ons kom met nederigheid en ons kom met dankbaarheid, want dit waaroor dit hier gaan, is die ewigheid van ons siele. Sit 'n mens die tweede gedeelte by. Hier waar hy praat van die vreugde en die opgewondenheid, die dankbaarheid, daardie innigheid. Ons kan volgende Sondag met die nagmaal ons Here kom ontmoet. Ons verstaan dit werk bietjie anders as wat dit daai tyd in die tempel gewerk het, waar die priester in die allerheiligste ingegaan het
Ons kom hier by mekaar en ons sê maar hier herdenk ons wat daardie dag in die tempel gebeur het. Toe Christus gesterf het en die tempel se voorhang geskeur het, dit is waarvoor ons by mekaar kom, want dit beteken vir ons die lewe. Nog 'n gedeelte van die ingesteldheid wat ons moet hê. Dis waar hy sê dat hy vir altyd een van die seuns sal laat heers. En ons dink en ons besef, wie is hierdie koning wat daar die koninkryk gevestig? Dit is ons Here Jesus wat ons aanvat en vir ons begelei tot in die ewige saligheid. Broers en susters, die kerk van Christus op aarde het weer die oor een van daardie tyd af. Tussen die doop en die nagmaal, altyd die punt vir die wêreld kon sê of die punt gemaak. Dit waarmee ons nou hier besig is binne die geloofsgemeenskap en dit wat ons van hier af uitdra, dit is nie maar net nog iets vir elke dag. Dit is nie maar net 'n besluitjie wat ons neem of 'n paar oefeningies wat ons doen. Ons is hier met diep sake besig en ons is hier met ernstige sake besig. En daarom doen ons dit uit hartsoortuiging uit na die beste van ons vermoë. Kom ons vat dan die tyd in die week wat voorlê en ons maak werklik gereed vir volgende week met 'n ernstige oortuiging hier aan die nagmaalstafel van ons Here te kom aan. Amen. Kom ons bid saam. Ons troue Hemelse Vader, daar is soveel wysheid in U opdragte. Daar is soveel kundigheid. Daar is soveel insig hier. Waar ons as mense planne maak, is dit altyd bietjie te kort of bietjie te lank of bietjie te veel of bietjie te min. Maar alles wat U vir ons gee, pas presies. Dit is duidelik, dit is eenvoudig en dit is sterk. Daarom wil ons van U vra vir die week wat voorlê, dat ons die nodige selfondersoek sal doen, dat ons tot die slot sal mag kom, dat ons die begenadigde sondaar kinders is. Dat ons mag besef, nie aan ons die Here, maar aan U kom toe die eer en die lof en die Heer. Dat ons met nederige dankbare harte hier kan kom aan. Ons weet nie alles nie, Heer, ons verstaan nie alles nie. Die bietjie wat ons verstaan is vir ons genoeg, want U bepaal dit so. U maak dit vir ons moontlik, U maak vir ons die deure oop en toe. Tot op ons laaste asemtog beskik U oor ons lewe. Ons vra daarom dat U ons een en elk sal bewaar en begelei. Ons bid dat ons met blymoedige harte volgende week hier kan vergaan. Wil U ons tot vergewe waar ons oortree, en wil U elke worstel in 'n hart bemoedig. En nederig voor U te kan, ons bid dit in Christus naam. Amen. Ons sluit af met gesang 299, dit is ou gesang 325. 299 in die liedboek, 325. Dit is 'n nagmaalgesang en ons sing hom dan as deel van die voorbereiding vir volgende week met die nagmaaldiens. Laat ons Here U verkondig deur gebruik van wyn en brood.
al het ons teen u gesondig, wil ons tog op die dood verkom. Sy vrede gee. Amen.